Right, so, eerste stap in mekanisasie van pekanneut oes. Jy kort 'n sweeper en jy kort een van daai. Rower. Okay, ons gaan nou uitvind presies wat hulle maak. Werner gaan ons meer vertel hoe werk hierdie goed en hoe gaan hulle jou lewe baie makliker maak. Môre, Choppie. Alweer. Werner, hoe lyk dit? Ek weet nie of dit nou môre of middag is nie, want ek en jy is al halfuur besig met mekaar. Net soos jy daar sê, nee. Okay, ek wil oesproses mekaniseer. Waar begin ek? Choppie, ons die vorige video het ons gesê ons skud. As ons nou klaar geskud het, dan lê die neute die hele wêreld vol en dan begin 'n ou sweep. Dis die belangrikste. Die sweepertjie sweep van regs na links. So besem eerste, as ek reg. Skud, dan besem. Right, ja. Wel, as ek daar sit, dan besem ek, nê. Nee. Vertel my gou 'n bietjie hoe werk die storie. Die is 'n 5 foot 6 inches head en dan kry jy 7 voet head en hulle is besig om vir ons 'n 9 voet head te bou vir Suid-Afrika. Die is 'n 33 series. 33 series word net uitgevoer Suid-Afrika toe. Amerika het 'n ander reekse wat hulle gebruik. Hy kom standaard met 'n John Deere TR3 engine in. Is 'n John Deere 6082 engine. Diensintervalle is 50 uur wat ons doen net vir sy oliefilter en dan diesel en olie wat ons gooi. En dan het hy 'n jaarlikse diens wat normaal is. Ons diens hom nie op ure nie. Sweeper gaan 100 na 150 ure 'n jaar doen. En dit is 'n baie eenvoudige masjien, stadium masjien, werk met hidrolies wat jy die aan die linkerkant hier sien is sy speed control van sy head. Maar so ek kap hom sommer hierso, daar is ons net van hoe vinnig ek hom wil hê hy moet vee. En daar's is basically soos 'n stroper, seker reg? Ja, daai een is forward and reverse. Daar's net forward reverse. Ja man, dit werk net so 'n stroper. Net En ek neem aan daar is my daai rooi knop is seker start en stop. Nee, dit is jou op en af van jou O, van jou kop. Ja man, maar dan is dit maklik. As jy stroper kan dryf, kan jy die ding dryf. En Choppie, as jy nou inklim, jy's nie van die Ek is nou nie 'n ouens klein seentjie nie, nee. Maar jy kan klim, probeer. Dis maar ek is actually gemaklik hier binnekant. Wat net hier inkom. As hy been net inkom, jou voete kom nie tot Kyk onder daar. nie. Dis ongelooflike groot cab spasie. Gistery. Hy het Maar die en aircon alles in. is lekker by mekaar, nê. Nee. Ja, hy het die aircon in, warm koud. Hy het ongelukkig nie 'n radio in nie. Ek gaan sommer die earphones in die telefoon sit. Ja, nee, dit kan maar werk. En dan o, dan kap ek hom net hier vanaf. Jy kap hom, sy draaisirkel is baie kort. Wat hom baie uniek maak, is sy tipe fan wat hy in het. Ons noem hom 'n bermspout. Hy het 'n dubbele fan aksie. Dit wil sê baie ouens begin met berms plant, 'n tipe van 'n heuwel rondom die bome. Dit wil sê jy kan jou sweeper se blower stel laag of hoog en dan kom hy addisioneel nog met 'n borsel ook by. Die borsel is net nog nie opgesit nie, want ons het gister die masjien gekry. Hoe vinnig kan ek sweep met die ding? Dis baie moeilik om te sê, hang af van die blare. Hoeveelheid blare het, hoe vinniger jy ry, hoe begin jy jou produk rol. Jy wil nie produk rol nie. Jy wil fisies jou produk skuif. Ek wou jou nou gevra het hoekom nou die ding en hoekom nie net 'n trekker met 'n voorste lift nie? Maar dis nou 'n moeilike ding om ek gaan nou jou vraag vir jou antwoord, nê. Nee. Ek Dis 'n kan ook jou moeilike ding om antwoord, vir jy het iemand aan my te sê, gevra, dan die gaan ek- oomblik as jy hier sit, dan verstaan jy dit. Nê, nee, dis moeilik om vir julle te verduidelik, nê. Nee. As jy nou na Werner toe gaan en jy stel belang in hierdie ding, okay? Kom sit in die ding, want die oomblik as jy hier sit, dan maak die masjien sin. Jy hoor wat ek vir jou sê. Ja. Dis jy kan dadelik sien dat die ding actually gaan werk, dat hy na die party toe kom. Ons het tot 'n flikkerlig, né? Nee. Ja. Want kyk nou hierso, ek julle wys. Ek meen daarso sit jou voortyres agter en hy's rearwielsteer, neem ek aan, né? Nee. Frontwiel. Frontwielsteer. So Frontwiel. hy werk voor. Ja. En hy draai seker op 'n tikkie. Hy draai op 'n tikkie. Yesterday. Ek het nou nog nooit geverstaan waar hierdie goed werk nie tot nou toe. Choopie, baie van die ouens hou nog steeds van jou tractor mount sweepers. Of Savage het 'n 9 voet 6 inches. As ou 'n trekker het, dan kan jy hom 100. gebruik. As jou bome laag is, is 'n sweeper 'n antwoord, want hy gaan baie laer as 'n trekker in. Die voordeel van 'n trekker sweeper is as die trekker breek, kan jy aan 'n trekker haak en jy kan aangaan. As die masjien breek, dan moet die masjien reggemaak word om te kan sweep. Dis dit. Ek dink net uit 'n produktiwiteit oogpunt uit, daai tipe van goeders. Stof, koue, hitte. Vir die eerste keer in my lewe maak hierdie ding sit en ek moes in die seat sit om dit te verstaan, nê. Nee. Okay, en dan regs van my? Dit is ons 8960 Rollvac wat deur Savage gebou word. Dit is 'n leaf aspirator as 'n mens nou die Rollvac wil vertaal vir die ouens. Dit is 'n moet vir enige pekenneutboer wat begin met meganisering. Grondspoed van 'n harvester is 1.5, miskien 2 km/uur. Maar onthou, jy sit met 'n windry van blare wat so is. Dit wil sê jou oesproses is baie stadig. As jy die Rollvac bo-oor sit, jy tel jou Rollvac baie hoog op, dan suig hy 90% van jou blare uit of 50% van jou blare uit. Hang af wat jy doen, hoe vinnig jy ry. Want jy het nog steeds materiaal nodig vir jou oesmasjien om op te tel. As jy nie 'n oesmasjien het nie, dan laat sak jy hom tot onder, so met 'n duim en 'n half van die grond af en hy suig van die kant af in. Dan ry jy met 'n crawler gear, dan gaan jy net neute hê wat agter is. Dit wil sê vir die beginboer 'n sweeper en 'n Rollvac. Mense wat optel, dan 'n jaar of twee verder, dan koop jy vir jou 'n harvester om jou neute op te tel, dat jy net nie daai groot kapitale uitleg in 1 jaar se tyd het. So wat jy vir my wil sê is as ek nou regtig wil, ek kan nog wegkom met 'n gewone skutter. Maar as ek wil begin mekaniseer, dan sit hierdie twee outjies, nê, nee, of 'n ander sweeper wat ek op die trekker haak en hierdie ene, en hulle gaan vir my die ander masjiene koop wat ek nodig het vorentoe. Dit is. Jy kan dit in twee fases doen. Want om alles in 1 jaar te doen, dis Ja, bankbestuurder gaan nie so lief wees vir nee, my nie. Verseker nie. Ja. En het julle verskillende groottes van Nee, hierdie? dis die enigste ene. Hy is 'n 540 RPM of is 'n 1000 RPM masjien. Hy kilowatt is 48 kilowatt wat jy nodig het, 75 So is ook nie so baie horsepower. nie. Dis niks nie. Hy het 'n hidroliese valve wat hier sit, koppeling van die trekker af met drie hidroliese punte. Een hidroliese punt is jou op en af en jou ander twee punte kom na die valve toe wat jou pedals voor en agter se spoed beheer. Dis baie Die neut kom in en tussen die twee pedals maak hy 'n vacuum en hy suig al die blare uit en hy spoeg die blare uit, en wat die masjien uniek van hom maak, is die blare slaan hy fyn. Dit wil sê na jy met die Rollvac oor is, kan jy kyk waar lê neute. Want ons grootste probleem is, lê daar nie 'n neut onder 'n blaar nie. Soos ek gaan die naam noem, Bill Smith het altyd gesê, daar lê 15 sent, daar lê 15 sent. En as jy daai klomp 15 sente bymekaar tel, Dis baie dan betaal vinnig, jy die masjien. baie vinnig baie geld. Ja. Die ander Dit is voordeel awesome. van hom is slytasie haal jy weg van jou oesmasjien af. Want jy het nie al die materiaal wat deur die oesmasjien gaan nie. Die oesmasjien sy slytasie, soos ek gesê, is laer. Meeste slytasie is op die Rollvac. Die Rollvac het drie liners. Hy het aan die onderkant 'n liner, hier het hy 'n wear plate en dan aan die binnekant het hy 'n groot lang liner. En dan het hy sy fan blades. Sy fan blades, elke seisoen kan jy dit net omdraai. Dit wil sê jy gaan 'n stel fan blades vir 2 jaar gebruik. En dan sit jy nuwe fan blades op. So dis ook nie regtig verskriklike onderhoud op die einde van die dag nie. Maak seker dat jou liners reg is en dan weet jy, jy is fyn. Ja, dis En dit is die som totaal van hoe ek begin mekaniseer, nê? Nee. Ja. En 'n sterk bankbestuurder. En 'n sterk bankbestuurder, uitstekend. Verder. Dankie baie. Right, so wil jy graag langer lewe? Start. Nee, minder kwaad raak en al daai tipe van goeters. Okay. Dan kry jy vir jou van hierdie ouens om mee te begin. Ek dink al klaar net daai ene. Al tel jy nog steeds op en al die goede, daar is nog steeds regte pad om te gaan. Saam met jou skutter. Hierdie masjien, gaan sit net in hom, dan maak hy skielik sin. Trust my, is nogal interessant. So as julle belangstel, linkie bo of hier onder, kom julle met Savage in kontak. Dis die van Farm Spice af by SA Pekin se Boeredag. Tot volgende keer. Groete.